Welkom julle. Ons is besig met 'n Bybelboek met die naam van Spreuke. Wat vir ons sommer gaan leer wat wysheid is en hoe ons dit kan kry. So kom ons begin. Wie van julle kan onthou wie die eerste koning van die Israeliete was? Sy naam begin met 'n S. Ja, Saul. Na Saul was dit mos Dawid. Hy was 'n goeie koning. Maar hy het ook maar foute gemaak, net soos enige ander mens. Daarna het Dawid se seun Salomo toe koning geword. Koning Salomo is baie bekend vir sy wysheid. Hy het selfs 'n boek in die Bybel geskryf. Die boek Spreuke, waar hy sy wysheid met ons deel. So hoe het dit gebeur dat die koning Salomo so wys was? Ek dink jy wil hierdie verhaal hoor, so spits jou ore. Daar was een baie spesiale aand waar God met Salomo in 'n droom gepraat het. God vra vir Salomo, wat kan hy vir hom gee? Imagine, jy kan vir enigiets vra wat jy wil hê. Wat sou jy vra? Dit lyk vir ons asof dit dalk vir Salomo maklik was. Hy was 'n nuwe koning oor 'n groot groep mense. Dit was nie 'n maklike werk nie. Hy moet groot en soms moeilike besluite maak. Hy moet baie mense lei. En hy besef alhoewel hy hierdie werk gaan kan doen en al wat hy regtig nodig het, is God. Hy kan hierdie werk nie doen sonder God nie. Hy wil die wysheid van God hê. En dis wat hy vra. Luister hoe dit vertel word in 1 Konings 3 in die Ou Testament. Kom ons lees saam uit 1 Konings 3. Op 'n keer het hy in Gibeon gaan offer, omdat dit die bekendste offerplek was. Salomo het 1000 brandoffers daar op die altaar geoffer. Daardie nag het die Here met Salomo in 'n droom gepraat en vir hom gevra, "Wat kan ek vir jou gee?" Salomo het gesê, "Here, U was lief vir my pa en hy was ook lief vir U. My pa was getrou aan U. Hy wou net die regte dinge doen en wou U met sy hele hart dien. En U was goed vir my pa deur hom 'n steen te gee wat hom kan opvolg en wat vandag oor Israel regeer. Here, U het my in die plek van my pa koning gemaak, maar ek weet nie altyd hoe om goed te regeer nie, want ek is nog jonk. Ek moet oor 'n volk regeer wat U vir Uself gekies het. En daar is so baie van hulle dat ek hulle nie eens kan tel nie. Daarom vra ek U wysheid om goed oor die mense te regeer. Gee vir my die insig om regverdig te wees en tussen goed en kwaad te kan onderskei. Hoe kan ek sonder U hulp hierdie groot volk van U regeer?" Koning Salomo vra vir wysheid. Goeie besluit, né? Ek moet sê, ek dink die nuwe koning het goed gekies toe God vir hom vra wat hy wil hê. Hy het besef dat om 'n goeie koning te wees en om 'n goeie lewe te leef, het hy die wysheid van God nodig. God was baie bly dat hy dit gevra het, want God wil vir Salomo wysheid gee. Hy wil hom help om 'n goeie koning te wees. Wag, weet jy wat wysheid is? Ons praat so baie daaroor, maar kom ons maak net gou seker ons weet wat wysheid is. Wysheid is om die vermoë te hê om goeie besluite te maak. En Salomo sê in Spreuke, wysheid is om die Here te dien, om te luister na hom. By God kry ons ware kennis. Dit wat ons moet weet en ware lewe. Wysheid is meer as net om slim te wees met feite. Wysheid is om jou besluite saam met God te neem en by Jesus te leer hoe om op te tree teenoor jou mense. Wysheid is om te weet wat goed en reg is in ons elke dag se lewe, soos wat God se stem hoor en sien hoe hy ons wys om te lewe. Salomo kon baie moeilike besluite maak omdat hy hierdie geskenk van wysheid gekry het. Net soos Salomo kan jy ook wysheid by God kry en dan ook al jou besluite met wysheid saam met die Heilige Gees maak. Jy sal verbaas wees hoe groot verskil die wysheid van God in jou lewe kan maak. So vra vir God vir wysheid. God sal vir jou wysheid gee. Hy wil. Hy wil jou raad gee en saam praat wanneer jy besluite moet neem of 'n sekere manier optree in 'n situasie.
Ek dink ons kan dit sommer saam vra vandag. Maak jou hande so oop, want sulke oop hande wys ons wil dit bid. Jesus, gee asseblief vandag vir my wysheid wat my help om goeie besluite te neem. Amen. Ek sing vir u, want u is lief vir my. Ek sing vir u, want u is lief vir my. U liefde hier is genoeg vir my. U liefde hier oorweldig my. Ek sing vir u, want u is goed vir my. Ek sing vir u, want u is goed vir my. So kom ons bid saam. Dankie Jesus dat U lief is vir ons. Dankie dat U vir ons leer hoe om te leef en dankie dat ons hierdie wysheid wat ons van U af ontvang kan toepas in ons lewens en dat ons elke dag so kan leef en dat ons so U liefde kan beleef en ook U liefde vir ander mense kan wys. Dit is vir ons lekker om so te kan leef. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie julle.